Appington. Met die Kaap tot Kilirayse was die voetsporespanetjie 'n bietjie uitgedun. Van die 6 manne wat die vorige reise aangepak het, het net 3 oorgebly. Ek self, Ry van Rensburg en Lawrence Human. Daarna het hulle 'n teberoer te gehad. Hy sou nie die eise wat 'n 3 maande tocht deur Afrika aan 'n man stel kon staan nie. Daar was ook nie Charles of a Temba nie. Gideon Swart se vrou, Lisa, is 2 weke voor die vertrek gediagnoseer met borskanker. Hy het tuis gebly. Ons het 'n nuwe spanlid bygekry. Frans Sommery het met die vorige reis die laaste paar weke saam met ons deur die Namib gery. In die stadium was hy op lus vir nuwe uitdagings. Hy wou van werk verander. En daar's niks so goed soos 3 maande en 16000 km om 'n man kans te gee om 'n paar besluite te neem nie. Maar daar was plek vir nog 'n man. Almal, my vrou, het voorgestel dat ons struiger, ons jongste kind, saamneem. 'n seun van 9 jaar oud? Ek weet daarom nie. gaan hy nie sy maatjies mis nie. Wie gaan na 'n lang dag agter die stuur lus wees om saam met hom 'n bal te skop? Wat van as die man om die kampvuur sit en stories vertel? Is dit vir 'n jong mannetjie se ore bedoel? Daar was 'n paar ander oorwegings. Watter pa kry ooit die kans om vir bykans 3 maande elke dag in sy seun se geselskap te wees? Watter seun kry ooit die kans om sy pa werklik so goed te leer ken? Ons het besluit om die kans te vat, die mannetjie Musaan. Die reis het in die Kaap begin. In Beyersdrijfers se wynkelder net by die Stilnbos het ons ons laaste beplanning gedoen. Beyers het verstraiger gesê: "Hierdie reis sal jy nooit vergeet nie." Van die begin af het alles goed verloop. Straiger het goed ingepas. Die ander manne het hom verdra, geweet hy's maar net 'n kind. Maar ek kon sommer al sien hoe ons by Erik de Melander in die Sederberge aangaan. Straiger en Maatjies nodig. Hy het gou met Erik se seuns begin speel. Ons het verder noord gery en alu minder tyd aan ander mense se geselskap deurgebring, meer die natuur beleef. Nie die opwindende aktiwiteit vir 'n kind wat nog nie eers 'n tiener is nie. Op Appington het ons ons laaste voorrade gaan aanvul en gaan kamp maak op die eiland in die Oranje rivier. Met ons vertrek vanaf die eiland, dis ek na die kantoor om die kampeergeld te betaal. Straiger is saam. Net buite die kantoor het daar 'n baba kraansduif gelê. Het waarskynlik uitgeval uit 'n nes in een van die palmbome. Strauger het dadelik die duifie opgetel. Hy wou hom met alle geweld saamneem. Ek het ingestem. Het gedink die duifie sou waarskynlik binne 'n dag of wat vrek. So babetjie het sy ma se kos nodig. Vir ons die dorp uit is het Strauger vir die duifie kos gekoop. Provitro is die beste om 'n baba duifie mee groot te maak. Dit weet ek van my pa wat vir jare lank duiweboer was. By die apteek waar ons geelkoors-inspuitings gekry het, het Straiger by 'n suster 'n spuit gekry. Die duifies moet 'n waterige mengsel van prunewder gevoer met die spuit waarmee die kos daagliks in sy krop ingespuit is. Die duifie het wonderbaarlik goed reageer op die kos. Hy het sommer sterker geword. Teen die tyd dat ons by die Galagadi aangekom het, moes die duif 'n naam kry. Straiger het hom Appington gedoop. Appington was Paul en Straiger se geselskap. Hy het op sy skouer gesit en op sy klere gemis dat dit straiger min geskeel. Saans wanneer ons gaan slaap het, is Appington in 'n kartonboks huisgemaak. Vroegoggend het hy weer kos gekry. Straiger het 'n maatjie gekry. Toe die tyd het ons in die Moremi aangekom het, het Appington begin vlieglesse kry. Ek of François het so 3 meter van Straiger gestaan en dan het hy duifies tussen ons probeer vlieg. Hy het meer gefaal as gevlieg, maar daar was vordering. By Elephant Valley Lodge in Ichoby, het Streugers aandag vir 'n kort tydjie afgeleide deur 'n muisond tot tots wat mak in die lodge rondgeloop het. Maar dit was ook nie lank nie, of hy was terug by Appington. Hy het met die duifie gepraat, hy het hom gestreel, hom skoon gemaak, hom konstant vasgehou. Ons is verder noord. Ons is na Barotsiland met die loop van die Zambesi. Ons het gekamp by die Sihomongo waterval. Vandaar is dit verder noord by Mongu, toe draai ons oos, rigting Lusaka. Dit was 'n lang dag se ry met die N9. Appington was stroopsoet. Hy het die hele tyd op Struiger se skouer gesit, later onder sy temp ingekruip om te slaap. Toe ons Dusaaka binnekom, maak ek seker Struiger se veiligheidsgordel was vas. Nie net is dit die regte ding om te doen nie, ons wou ook nie met die verkeerspolisie probleme optel nie. Ons is deur Dusaaka. Aan die ander kant van die stad op die Lugahwe pad het ons afgedraai na Pioneer Camp. Dit is 'n gewilde oorstaanplek vir safari-gangers. By die plek aangekom, hou ek stil in die parkeerterrein. Ek klim uit en stap na ontvangs waar die nuwe eienaars ons entoesiasties groet. Hulle het ons verwag. Maar Streiger klim nie uit die Nissan om te kom groet nie. Ek wonder hoekom. Ek stap terug na die voorduig. En daar sit my seun met trane wat oor sy wange rol. In sy hande is daar 'n lewelose klein kraanstuif. Toe Streiger sy sitplek gordel vasgetrek het, Hierdie duifie dieper onder sy teenp ingekruip. Maar die gordel trek outomaties stywer. Die duifie was tussen die gordel en stywger se lyf. Die gordel het hom versmoor. Dit was 'n absolute gevoel van magteloosheid en verslaandheid. Dit was net 'n duifie. Maar dit was 'n 9-jarige seentjie se beste vriend. En nou is hy dood. Ons het die duifie onder 'n boom by Pioneer Camp gaan begrawe. Jare later soms weer Appington se graf gaan besoek. Dit was met verlange en heimwee wat ons kon terugdink aan die klein duify wat vir 'n paar weke net geluk gebring het, aan 'n seentjie wat andersins maar alleen was, sy ma en sy sissies en sy maats gemis het, wat elke dag iets nuuts en vreemds ervaar het en dalk soms verveeld was in die ou man se geselskap. Die Kaap tot Kili reis is iets wat straiger nooit sal vergeet nie. Dit was sy eerste voetspore reis. Meer nog Hy sê vir Appington, nooit vergeet nie.